Miskien die effek toon van 'n toename in die koste van produksie op die mark vir goedere en dienste. Nou kom ons dink net eers 'n bietjie. As dit produsente meer kos om te produseer, sal hulle slegs bereid wees om aan te bied as hulle 'n hoër prys daarvoor kan kry. So aanbod kromme gaan opskuif. Ons doen dit grafies. Ons begin met die asse in te trek. Ons het die asse benoem. Vraagkromme en ons aanbodkromme, ons aanvanklike ewigsposisie teen 'n prys van 4 en hoeveelheid van 3000. Nou is daar 'n toename in die koste van produksie en soos ons gesê het, sal produsente slegs bereid wees om teen hoër pryse hulle produk aan te bied. Dit sal die aanbodkromme opwaarts verskuif. Ons het 'n nuwe ewigsposisie teen 'n prys van 5 en 'n hoeveelheid van 2400. Kom ons kyk, ons het begin aanvanklik eerste posisie by ewewig. Toe gebeur daar iets wat die mark versteur, die opwaartse verskuiwing van die aanbodkromme by tweede stap en dit het gelei tot 'n nuwe ewigsposisie by derde stap. Ewewig Verstering, nieuwe evenwicht. 1, 2, 3.